Is so interessant hoe ons sien in die wêreld is daar elke week 'n tema, iets wat aan die gang is, en hier natuurlik in Suid-Afrika is dit die wegraping na sekere video's op sosiale media gedeel is en so aan. En een belangrike ding wat ons moet besef is die woord leer ons dat ons moet let op die tye. Ons moet sien die Bybelse profesie wat in vervulling kom. Maar soos jy seker reeds gesien het, baie mense sê niemand sal die tyd of die dag weet nie. Maar dit het my laat dink, as ons verseker was die wegraping sou volgende week gebeur, Maandag, Sondag gebeur, sou ek anders lewe? Sal ek anders te lewe as wat ek nou lewe? Sal ek aanpassings maak? En indien die antwoord ja is, dan is dit die probleem. Want ek besef dat ons moet lewe asof dit moontlik is dat die wegraping enige oomblik kan gebeur. Ons kan nie onsself wil voorberei, ons kan nie wag dat o, nou weet ons, dan lewe ons weer vir so 'n week anderste, oor dit nie gebeur nie, dan gaan ek terug na my nie. Ek moet in 'n mate lewe wat dit elke dag moontlik is dat dit kan gebeur. En so dat dit nie vrees in my sal bewerkstellig nie, maar opgewondenheid.